Genesis. God sê vir Noag om die ark te bou. Ek sit my reënboog in die wolke. Dit is 'n belofte dat die aarde nie weer deur 'n vloed verwoes sal word nie. Genesis 9 vers 13 en 15. Een middag sit Noag in die skaduwee terwyl hy kyk hoe sy seuns met 'n bal speel. Sem skop die bal vir Ham terwyl Jafet die doel probeer keer. Noag lag kliphard toe Sem vir Ham op die skouer klop nadat hy 'n doel geskop het. Skielik hoor Noag God se stem. God sê vir Noag: "Die mense op aarde is korrup en vol geweld. Dit is nie hoekom ek die mens gemaak het nie. Ek gaan 'n nuwe begin maak vir die aarde en al die mense daarop." Noag was 'n regverdige man. Hy het altyd naby aan God geleef. God het Noag en sy familie gekies om deel te wees van die nuwe begin wat hy beplan het. "Wat wil jy moet ek doen, Here?" vra Noag, en hy kniel neer om te bid. God sê vir Noag om 'n groot skip te bou en dit die ark te noem. God gee vir Noag spesifieke instruksies oor die grootte en die vorm wat die ark moet hê. Toe Noag klaar gebid het, het hy opgestaan. Noag het sy seuns bymekaar geroep en hy het God se plan vir hulle verduidelik. Sem, Ham, Jafet, God wil hê ons moet 'n ark bou. Dit gaan 'n veilige plek wees waar ons kan skuil wanneer die vloed kom. "Papa, wat is 'n vloed?" vra Jafet. "God het gesê dit gaan baie reën. Al die water gaan 'n vloed veroorsaak," antwoord Noag. Noag en sy seuns begin om die ark te bou. Hulle werk elke dag vreeslik hard om die bouprojek betyds klaar te maak. Elke dag kom mense van die dorp af nader om te kom kyk na die ark. Hulle lag vir Noag en sy seuns. Hulle wys vingers na die ark en spot. "Dit sal nooit dryf nie. Waar gaan jy genoeg water kry?" Maar ten spyte van al hierdie gespot, was Noag en sy familie steeds gehoorsaam aan God. Toe die ark klaar gebou was, het Noag en sy familie ingegaan saam met verskillende soorte diere. Dit was alles deel van God se plan om nuwe lewe op aarde te skep sodra die vloed se water opgedroog het. Dit het begin reën, maar Noag en sy familie was nie bang nie. God het 'n plan gehad en hulle het op hom vertrou. "Want jy hierdeur moet ontdek. Vir 40 dae en 40 nagte het dit gereën. En die water het die hoogste berge op aarde heeltemal bedek. God het egter sy belofte aan Noag onthou en hy het 'n nuwe begin gemaak met Noag en sy gesin en al die diere op die ark." Memoriseer Genesis 9 vers 13 en 15. "Ek sit my reënboog in die wolke. Dit is 'n belofte dat die aarde nie weer deur 'n vloed verwoes sal word nie."